trots geborg deur Toyota. Goeienaand en baie welkom by ons Hannes aan Huis kuier. Dankie Toyota. Vanaand kuier ons by iemand baie besonders. Dis 'n persoon wat dekades lank al 'n reuse impak het op televisie en toneel in Suid-Afrika. Hy is die sepie maestro, teaterfundie en akteur fluisteraar. Die naam wat dekades lank op die krediete van die mees gewilde televisiereekse in sepie spruik. Hy is die land se akteurfabriek en iemand wat talent dadelik kan raak sien. Van regie en spel is regisseur, skrywer en akteur Henry Mylne se polslag. Na so wat 4 dekades in die bedryf het hy tasse vol stories om uit te pak en hy is nie skaam om te praat nie. Vir my was dit 'n heerlike kuier. Ek glo dit gaan vir julle ook wees. Akteur-regisseur word hy genoem, 'n regisseur wat wondere met 'n akteur kan regkry. Soveel reekse en verhoogstukke wat hy regie van gedoen het, soveel toekenninge. Die mense met wie hy al saamgewerk het of vir wie hy regie gedoen het, is honderde, indien nie duisende nie. Wie onthou nie van Ballade vir 'n Enkeling waarvan hy regisseur was nie, en dan soveel ander treffer-reekse. Ook 8 jaar regie gedoen by Egoli en nou al 22 jaar by 7de Laan. Henry Mylne word as een van die grootste regisseurs van ons tyd geag. Talle akteurs het ook hulle roem aan hom te danke. Regisseur van formaat, maar volgens my ook 'n mensemens. 'n Mens met soveel staaltjies wat ek nie anders kan as om met julle te wil deel nie. Vandag leer ons vir Henry bietjie beter ken, maar hoor ook stories oor bekendes. Henry, as regisseur is jy altyd in beheer, né? Nee? Ja. Jy weet jy is nie vandag in beheer nie. Ek is glad nie in beheer vandag nie. Nee. Ons het nou gesien hoe gaan dit vandag. Ja. Oor die 40 jaar in die bedryf. Wat maak dit dat jy konstant werk, dat jy so suksesvol is? Die eerste ding wat ek sou sê is jy weet die vloekwoord, passie. Harde werk, toewyding, dissipline, al daai ou klisjées, dit is noodloos om te sê. Daar's baie regisseurs wat dink hulle moet gerespekteer word omdat hulle regisseur is. Ek is die baas. En dit ek hoor dit nou nog. Die kameramanne, die klankmanne, almal op daai vloer. Hulle sal vir jou enigiets doen as jy jou huiswerk gedoen het. As hulle weet jou kamerateks is uitgewerk, hulle kameraskote is so fyn. Hulle weet presies, alles val in plek. Jy verdien jou respek en ook by jou akteur. Ek werk met 'n akteur om keuses te maak. Dis baie lekkerder in die teater want jy het baie langer tyd, né, om verskillende keuses mee te eksperimenteer tot voor openingsaand en dan jou finale keuse te maak. By die seep is dit vinniger. Die belangrike ding is om 'n akteur te lei om nie die waarheid te lieg nie, om die waarheid te wees. Toneel speel of act is net 'n woord in die woordeboek. Jy moet dit word, veral voor die kamera. Is dit belangrik hoe mens lyk in die bedryf? Is looks belangrik? Nie vir die teater nie. Teater kan jy speel jouself romanties of reg. Jy is op vol grimering, jy's op 'n wye skoot die hele tyd in die teater. Dan seep is 'n ander storie. Seep wil looks hê. Nie net looks nie, maar daar moet lookers wees. Ja. En mense word van die straat gevat. Frans Marx het dit begin doen, hè. Ek kan hulle opnoem: David Rees, Dion Coetzee, Cliff Simon, François Lensley, Lindy Stander. Dis mense wat nie opleiding gehad het. Hulle het geen opleiding nie. Frans het altyd gesê as hulle elke dag speel moet hulle beter raak. En toe as hulle die seep verlaat na X aantal jaar is hulle akteurs, maar dan sal natuurlik die wat dit nooit maak nie. Hulle stagneer. Op 8 is sy toekoms vir hom so duidelik soos 'n paal bo water. Smiddag kry hy maats in die Kojawelboord bymekaar en repeteer met hulle tonele uit flieks wat hy gesien het. 'n Wonderlike vrou wat ook 'n groot indruk op jou lewe en jou loopbaan gehad het, is Maria Cupido. Sy was 16 toe sy by ons kom werk het. Sy was verskriklik slim. Ek was 8, nie, maar sy het my alles geleer van seks en sy het my alles geleer van films. Vertel jy eens van die films? Sodat julle net weet hier kom die seks kom. Ons het 3 grasperke gehad. Daar sny ek al 3 Saterdagoggende sodat ek 19 sent kan kry by my pa en vir Maria. 19 sent, dan gaan fliek sy in Belwelsuit. Ek gaan siek fliek by die Baggels in die middedorp van Belwel. Ja, want dis toe nou julle mag nou nie saam fliek nie. Ja. Dan kom ons af vergelyk ons films. Dan moet ek toetse skryf oor wat ons ek gesien het. Ek moet ook die posters bestudeer buite. Dan toets sy jou nou. Ja, aan wie is Frank Sinatra op die oomblik verloof? Juliet Prells. Hoeveel mans het Rita Hayworth gehad? 6.
huis. Elke middag in die week, dan kry ons die kinders van die buurt, dan gaan ons kujawelboot in, dan reenact ons, dan speel ons tonele uit die rolprente. En ek, dis wat ek besef het, ek is 'n regisseur. Ek het nie geweet ek wat noem jy die ou nie. En so het sy my alles geleer. Maar gou net vinnig oor die seks, maar onthou ons is ordentlike mense, ja, wat dit was nou nie, jy weet, intiem nie, maar sy het my alles geleer. My ma het my nie geleer nie. Ons het groot geword in 'n geslag waar jou ouers het nooit vir jou vertel het nie. En toe kuier ons een keer by my halfsuster op Kalisdorp en ons ry Oudtshoorn toe en toe ek en Maria sit agter en my halfsuster bestuur, my ma sit voor. En toe sien ek twee volstruise op 'n dambal en hulle is toe besig met hierdie love dance. Jy weet wat volstruise so op mekaar doen. Ek sê: "Haai, kyk hoe lekker daai twee volstruise op die dambal." Wel, my halfsuster en my ma gooi omtrent die kar om. Hulle het Maria ingeroep by die huis en gesê: "Waar kom die kind hier aan?" Toe sê sy: "Hy weet alles." Henry, maar toe sy op 'n stadium laat gaan, Maria. Ja, my ma het beskou dat sy kom te na aan my en sy het haar laat gaan. Ek sal nooit die dag vergeet. Ek het by die in sitkamer gestaan agter die Venetian blinds en ek het haar in die straat sien afloop en dit was die einde van my lewe. Weet jy ooit weer kontak met haar? Ek kan nie. Ek kan tot vandag toe nie na hoor kom nie. Ek het haar nooit weer gesien nie. Sommer van meet af word Henry ook aan uiterstes blootgestel. Hy word in 'n liberale en konservatiewe huis in Belwel groot. Sy pa, 'n rou Engelsman, en sy ma, 'n Afrikaanse vrou van die ou Wes-Transvaal. Jy is in 'n hotel gebore. Ja, my ouma aan my pa se kant het hotelle besit in Kaapstad. Sy het die Ritz Hotel in Seepunt besit byvoorbeeld wat nou nog bestaan. En my ma was die kok en my pa was die bestuurder en my ma het nie tyd gehad om na 'n kraaminrigting toe te gaan nie. En sy het begaan water het gebreek in die kombuis. En jy sê jou ma was nogal eksentriek geweest. Ja, sy het gerook soos 'n skoorsteen. My ma het byvoorbeeld nooit in die aande kerk toe gegaan nie. Sy kan nie rook in die kerk nie. Dan sit sy in die sitkamer by haar transistor radio daai jare en as die dominee nou sê, jy weet, dan sit en rook sy tyd in sy preek, maar sodra die dominee sê laat ons bid, dan sit sy daai sigaret neer en as hy sê, as hy die A van amen sê, dan gaan die hand al uit vir die sigaret weer. My ma het 'n verskriklike swak blaas gehad. Een keer het sy my sussie Astet vir toe gevat in die Kaapse stadsaal en ek moes saambring. En sy sê vir my, ek kan nie uit nie, my blaas is te vol. Ek gaan net hier sit, op die parade in die Kaap. Ek sê, wat? Sy sê, maak die deur op en staan voor my. Woep, daar trek sy, ek staan, hier kom die Nylstroom onder my deur. Jy weet, ons saai al hierdie goed uit, nê? Nee. Ja, wel, dit was my ma. En dan gaan sit ons nou en luister na my suster en my ma het opera gehaat. Sy sê, wat moet ek nou hierdie gehie-hon luister? Sy weet, sy het 'n vreeslike sin vir humor gehad. Swart sin vir humor. Ek het dit op. Jou hele familie, jou tannies was ook glo effens eksentriek. Ja, verskriklik. My een tante het 105 geword. En toe ek van vra aan Etty, what is your secret to longevity? Toe sê sy vir my, my darling, you've got to believe in the Lord and you've got to have a bloody good sense of humor. Jy was toe nogal stout gewees. Verskriklik. Jy's geneuk. Baie geslaan. Ja? Ja, kyk, op laerskool het ek geweier om huiswerk te doen. Ek kon nie glo ek moet skool toe gaan en moet huis toe gaan en moet ek gaan nog werk ook nie. Maar op hoërskool, kyk, Henry was als. Dit was CSV, dit was hoofseun, dit was... Jy het als gedoen. Ek het hoërskool vir al standaard 9 matriek verskriklik geniet. Jy het rugby gespeel? Ek het rugby gespeel van standaard 2 af tot die einde van standaard 9. Toe sê ek, that's it. Hoekom? Ek het nie gaan van gehou nie. My neus is hoeveel keer skeef. Jy sal sien ek het 'n skewe neus. Jy weet ek het wat hulle noem 'n Roman nose. So dis van rugby? Ja, dis van die lyn staan wat elmboog op jou afkom. Kyk, ek het rugby gespeel omdat my pa wil hê ek moet rugby speel. Jy was nie 'n man as jy nie rugby kon speel nie. En jy was ook nie 'n man as jy nie weet wat in 'n kar se bonnet aangaan nie. Weet jy wat in 'n kar se bonnet aangaan? Nee, glad nie. Ek het geweier om my hande in daai olie te druk om pistons te was. Jy was ook in die weermag gewees. Ja. Was dit lekker? Dit was hel. Vir almal is dit hel. Kyk, daai daar was die grens, nê? Ons het een keer in hinderlaag gelê. En dit is so warm. Hier lê ons in ons onderbroeke met ons R1s. En ek kyk so en ek sien 'n pink slang. Tot vandag toe weet ek nie wat dit is nie. Hy was deurskynend. Die volgende oomblik is ons meters weg van die R1 het agtergebly. En ons is weg. Ek het vinnig besluit, nee. Hier op die grens, ek wil nie doodgeskiet word nie. En toe het ek 'n groep by mekaar gekry, jy weet, ek het uitgevind wie kan instrumente speel. Ons het toe 'n groep gevorm in die naam van Bravox, Bravo Company Concert Society. Op die grens? Ja. En toe toer ons. Ons het eers
van kamp tot kamp getoer. Toe het ons later nou so goed geraak dat ons 'n bus gekry het en toe het ons saam met die Alabama studente geselskap as hulle voorprogram getoer deur die land. Jy was nogal lief vir die kerk ook. Wat is die ding van 'n beurs dat jy daar kon dominee gaan swaat het? Kyk, my hele lewe lank, ek het groot geword in die kerk. Ek geloof is my tweede grootste belangstelling na toneel en drama. Wel toe ek matriek klaar maak, toe bied die kerk vir my die NG Kerk 'n beurs aan om 'n dominee te word. En toe sê ek nee, dankie. Maar toe besluit jy ook en jy gaan nou nie 'n dominee word nie. Maar toe wil jy gaan, jou pa het ook gesê nee, die drama, jy kan nie gaan drama swaat nie. Nee, 'n seun van hom gaan nie drama swaat nie. Ek moet 'n beroep gaan swaat. Nou ja, toe kies ek maar, ek was goed met openbare redevoering, toe kies ek nou maar regte. Toe sê hy vir my nog eens 'n verrassing, jy gaan nie 'n BA graad doen nie. Jy gaan 'n BCom regte doen. Dit beteken ek moet rekeningkunde doen en ekonomie. Ek weet nie hoe ek 'n BCom graad in regte gekry het nie. Maar jy het nooit die regte beoefen nie. Nee. Andreas van Wyk was die dekaan van die regsfakulteit en weet jy, hy het vir my met my finale mondeling, toe vra hy vir my nou meneer Mylne, jy maak nou klaar, by watter regter gaan jy pupilskap doen? Sê ek het sopas 'n kontrak vir die streeksrade geteken om toneel te speel. En toe ek, my eerste professionele stuk was Poppy Nongena, toe kry ek die mooiste brief van hom om vir my nou geluk toe te wens in my nuwe loopbaan. Die opleiding toe wat jy gekry het vir 'n toneelspeler, by wie was dit gewees? Terwyl ek LLB en regte gedoen het, toe sien ek 'n plakkaat van die ADK, die Akademie vir Dramakuns met Babs Luyker. En toe het ek by haar begin, ek het 3 jaar by haar klas geloop, en sy het vir my net opgehemel. Sy het vir my vertroue gegee. Sy wat vir Hendrie ook in Ballade gespeel het. Ja, sy was liefie. Sy mylpale en toekennings kan ons heeldag besig hou. Hy verwerf die Piers Nicholson toekenning vir die grootste bydrae tot toneel by Siekhofs in die Vrystaat. Hy kry beste regisseur by Aardklop vir sy Harold Pinter vertaling Huis toe. En die lys gaan aan. Na die advertensiebreek hoor ons staaltjies en stories oor bekendes wat julle beslis nog nie gehoor het nie, soos net Hendrie dit kan vertel. Hendrie is die heel eerste regisseur wat Elsa Joubert se Swerfjare van Poppy Nongena opgevoer het. Nog 'n persoonlike mylpaal op die verhoog is Vrou uit die See van Ibsen. Soveel ongelooflike regie volg, waarvoor Suid-Afrikaners hom leer ken en vir ewig sal lief hê. Daar is soveel staaltjies wat Hendrie het. Elke storie is egter uit liefde gebore en wat nooit mag uitsterf nie. Jy het 'n hele paar mentors in jou lewe gehad. Ek wil vinnig by 2 stil staan. Frans Marx. Toe jy by Egoli begin het. Ek was besig met die naproduksie van Ballade 2 en toe kry ek 'n oproep, soos dit Frans. Toe sê hy vir my jy kom nou dadelik. En toe sê hy al besig om 9 maande te skiet. Toe vat hy my in die redigeerkamer in, toe skel hy my uit oor wat op die redigeer asof ek dit geregisseer het. Sê ek Frans, maar ek het nie hier goed gedoen nie. Hy sê maar jy begin môre. Ek wil spel sien. Ek wil mense sien vlakke speel. Ek wil my stories vertel hê. Jy weet dan loop ek by hom aan en sê ek Frans, hierdie teks wat uitgekom het. Ek kan nie. Nou sê hy vir my ekskuus. Jy kry geld om van daai strooi goud te spin. Uit. Daar's ongelooflike stories oor Frans. Ek wil net, daar was akteurs. Een akteur het glo geweier om 'n liefdestoneel te speel. Ja, daar was 'n akteur, ons gaan nie sy naam noem nie, en dit was teen sy beginsels om die vrou te soen. Ek gaan na Frans toe in 'n teebreek, toe sê ek vir Frans, die sogenaamde hy wil nie die toneel nie, dit is teen sy beginsels. Frans het nooit gepraat nie. En dan luister hy so vir my. Dan sê hy vir my wanneer is hy weer in die ateljee? Toe sê ek Vrydag, toe sê hy goed. Daai akteur was in die middel van 'n storielyn. Toe is haar toneel, die persoon is toe op die patio van die stel, daar storm 'n inbreker in met 'n balaklava, met 'n geweer, hy skiet hom mors dood en dis die einde van daai akteur. So het Frans gereageer op goed. En dan is daar ook 'n storie en ek dink ons kan die naam sê, Philip Moelman. En daai daar met Marx, jy bedank nie sommer nie, hy het bedank, hy wil 'n CD maak. Frans Marx het toe besluit, goed, ek gaan jou doodmaak. Toe laat hy hom ontvoer en toe laat hy sy oor afsny. In die storie, toe word sy oor gestuur vir Ilse Roos wat sy verloofde gespeel het. Toe sê ek, maar hoekom sny jy sy oor ook af? Toe sê hy, want ek is bang, ek raak sag en ek bring hom terug. Hermine Dommese? Ek weet dit net so goed soos jy. Ek het gehelp om die kantoorreëls op te stel. Dan staan sy langs die monitor en kyk sy so na playback.
na die toneel wat nou net geskied. Sê vir Henry, daar is geen manier dat ek so op die lig kan gaan nie. Ek is baie jammer. Daar is nie 'n manier nie. Die kameramanne laat my elongated lyk. Kan sê Hermine, jy het 'n keuse. Jy moet dit of aanvaar of jy kan die lens aanvra wat hulle vir Angeline Lansbury gebruik om haar sagter te laat lyk, maar dit kos duisende dollars. Nee, nee, daar is nie 'n manier dat Frans dit ooit sal doen nie. Daar dit is nie 'n kwessie nie. Maar Henry, wat van my loop? Ba. Ja, ek moet net sê Henry vertel hierdie stories, maar ek is so hy was baie goeie vriende met al hierdie mense. Hulle weet hy vertel hierdie stories, ja. Die story wat vir my baie mooi is om Siegfried Meinhard. Onthou julle hom? Ja. Dis aan die einde van sy loopbaan, want Frans en jy het 'n groot liefde vir ouer akteurs. Baie groot respek. En dit was die eerste troue wat ek ooit moes skiet in my lewe. Ek het die meeste troues geskiet in Suid-Afrika vir sepe in Suid-Afrika van almal. Ek die meeste akteurs getrou. Dit was Dion Coetzee se troue. En Siggy, daar was 'n predikant, hoe wil ek vir hom Siggy hê? En Siggy kom toe, maar Siggy kon nie meer 'n woord onthou nie. En ek het dit geweet. Toe ek kom gaan haal by die gemeerders. Toe stap ek met hom na die konsistorie toe waar hy sy eerste toneel moes speel. Toe sê hy vir my hoe bang hy is. En toe sê ek hom, Siggy, jy is die grootste akteur in Suid-Afrika, jy is die oudste. Wat? Ek het al voorheen ook met jou gewerk. What is this? Nee, toe ons daai konsistorie deure so oopmaak en die ligte is opgestel. Toe kyk hy so op, toe sê hy vir my, Henry, I've come home. En ek het hom gelyn voer, net buite die kamera gesit en hom lyn vir lyn gevoer. Ja. Maar dis wat Frans en jy so wonderlik was met die mense wat julle regtig die ouer akteurs kans gegee het en gespeel het. Mimi Kurtse? Mimi en Gy Korsten was altoe in die vroeë Egoli, in die eerste 8 jaar. Jy ken my, sy gaan seer kry. Luna is my vrou. Daai twee op die vloer, omdat hulle mekaar in die opera wêreld geken het, kyk, hulle het mekaar gevloek en verskree. As die ander een sy lyne vergeet. Gy Korsten, dan sit hy so en speel hy so. Dan sê ek, Gy, jy kan nie die toneel heeltyd met jou oë in die grond speel nie. As jy by jou lesenaar sit en hy sê, ek speel nie met my oë in die grond nie. Ek het my teks vasgeplak hieronder. Ek kan nie 'n woord onthou nie. Ek is 'n operasanger nie. Ek akteer nie. Joan Collins, wat julle kan onthou, was ook in die Egoli gewees. Looking for dear Cecile. Daar's nog al 'n paar staaltjies oor haar, onder andere met Daan Bromilda. Sy het hierdie toneel met Bromilda gehad en Bromilda moes 'n sterk lyn teenoor haar deliver, deur te storm en dan moet Joan Collins terwyl sy loop haar dialoog speel en dan swaai Bromilda by die deur op, gee haar laaste lyn, plak die deur op en loop uit. So Bromilda loop eintlik weg met die toneel en Brams het daarvan gehou. Ja. Haar timing is te perfek. Bromilda deliver daai lyn en Joan kom laat in met daai cue. En Bromilda in suiwer Afrikaans swaai om en sê, ag nee my Joanie man, jy moet inkom met daai ou cuekie man. Hoe's dit nou met jou? Jy weet hierdie internasionale ster van Dynasty. Sy het ook glo vir die ander akteurs gewys hoe om te sit. O ja, kyk as jy skielik opstaan vir 'n kamera, dan noem jy het, kry jy wat ons noem 'n head bump. Die kamera vloek jou, want jy gaan skielik so opstaan en jy het 'n head bump. Yeah. Joan Collins het opgeseil. You flow out of the couch and then the way you sit down, you flow down for the camera. Jy weet, en sy kon op 'n close-up, op so 'n shot, sonder 'n head bump, kon sy op en af staan. Dan wonderlike tannie Henna Botha, jy onthou, cool. Elsa van Egoli. Omdat die mense met die gaarmaak aanjaag. Hoe stadiger, hoe beter. Henna bel my een aand, sy het mos so gebraai. Ach, Henna, lekker Henna, ek weet tog nou nie wat om te doen nie. Jy moet vir my gehad gee. Christie Herbst, dis nou Andre se ma. Onderwys College wil nou 'n MP vir my Lou program doen. Wat wil sy nou vir my? Nou moet ek nou MP vir my Lou gaan voer. Jy weet, ek sê Christie, ek wil nie dit doen nie. Wat is nou vir my Lou? Die man is lankal dood. Laat die man met rus. Dat is Sande Lange. Een keer het Regard van 'n Berg 'n onderhoud met haar geskiet en ek moes met oor haar praat en Marie Pens moes oor haar praat en Corrie Huiser het die onderhoud gedoen en Corrie vra vir haar, San, in al jou verskriklike theaterloopbaan, wat was die rol? En toe sê sy, maar nee Corrie, ek kan nie, jy weet, ek het met plaatstiltjies begin, daar was te veel rolle, ek weet nou nie wat die rol, Macbeth! En toe kom het nou uit, sy het een van die hekse gespeel. Toe sê sy, nou kyk Corrie, toe kon ek natuurlijk nou hierdie stem van my kon ek toe nou laat trek, né? Nee? Tot hy nou nie meer kon nie.
Dit is wonderlik. Dan is daar iemand wat jy ook baie goeie vriende mee was. Nerina Ferreira. Ja, baie goeie vriende. Daar is 'n staaltjie wat sy by iemand gaan eet het. O ja, Louise, maar het Prinsloo en Jan Prinsloo, wat nou nie meer met ons is nie, daar nooit vir eet. Voor die nagereg gekom het, toe sê ek vir Louise en Jan, kyk Jan en Louise, baie dankie vir die uitnodiging, maar kyk, julle moet my nooit weer nooit nie. Kyk, ek hou ons nou eintlik glad nie van julle nie. Dit was verskriklik eerlik. Minso, daar's verskillende staaltjies oor Minso. Kyk, ek was verlief op Minso. Toe haar plate uitkom en sy in Hoor my lied langs daai protea wakker word, ek is weg. In die AME het sy vir my goed gestuur. Ek het 'n foto met matriek waar ek saam met haar hand om die lyf staan. Ek is nou nog bevriend met haar. Sy is nou 87. Sy was natuurlik, Frans het vir my die wonderlike storie vertel van een keer toe sit Steve by ons, Steve Hofmeyer, toe sê hy vir Steve, jy dink jy's gewild. Minso het Elofstraat in Johannesburg tot stilstand gebring deur by haar apteek in te loop. Jy weet, hulle is ingevlieg vir premières by die inryteaters met helikopters. Want hulle kon nie inkom nie met die opening van hulle films, soos Dani Bosman en Jy is my lieflang. Jy het ook saam met Anneliese Weiland by 7de Laan gewerk. Ja, in 7de Laan het sy altyd 'n dis gemaak met die naam van Hilda se Sunrise Surprise Special. Die eerste dag het Chris Foster opstel. Sy eerste toneel is hy kom daar om 'n wegneem ete by haar te neem en ek het haar geblok dat sy omloop omdat hy nie tussen die laan om sy hand uit te steek terwyl sy sê wat van my Sunrise Surprise Special. Toe ons gaan vir die opname, kom toe on en toets ons dat ek nie weet nie, sy het 'n deli baadjie wat laag kom, toets sy haar ondergoed uitgetrek, sy het niks onder aan nie. Kom sy omgedraai, toe sê sy wat van my Sunrise Surprise Special. Dis nou Annelies Weiland. Chris Foster was rooi. En as jy van nou daai storie, jy kan nie so dieselfde man nie. Ek kan vir jou eerlikwaar sê, ek is gelukkig, ek het dit nou al gesê, om baie die ding te doen wat ek nou doen. Maar ek het ontsettende respek vir jou. En ek dink allemaal in die bedryf wat jou ken, jy kan trots voel op jouself. Afgesien van jou kennis en jou menslikheid, in jou kundigheid is jy regtig sommer net 'n gawe man. Baie dankie. Nee, baie dankie Hannes. Ek dink die beroep kies jou. Jy kies nie die beroep nie. Die wat al die geleentheid gehad het om saam met Henry te werk, sal my saamstem. Die man het beslis 'n sesde sintuig, dalk selfs 'n sewende. Dit saam met sy eerlikheid, menslikheid en harde werk maak van hom 'n spelfenomeen. Henry, wat jy vir ons vermaaklikheidsbedryf gedoen het en nog steeds doen, daarvoor sal ek jou eer.